Henry, het Abrams is 'n bekende gemeenskapaktivis in die Bontehuwel. Sy was ook een van die freedom fighter Ashley Creel van sy eerste recruits was en sy sit nou hier reg om saam met my te gesels. Henry, het, hier is jy nou. Hi Lentjie, baie dankie dat jy my genooi het. Ja. Nou, van watter ouderdom af is jy hulle aktivis? Man, soos hulle sê, is amper soos uit die baar uit. kyk, jy begin mis nou high school, jy kom mis nou van primary school, of jy mis nou vars op high school, so jy kom vars op high school op 1983. Nee? En ek het altyd een groot mond gehad, en ek was altyd die slimste kind in die huis, en die slimste, met die mond mis nou terugpraat, of wat, bekkig, ja, jou bekkig. En nou kom ek op die skool en ek doen atletiek en ek doen karate en ek is net hier van die boys, al onder die boys in die goed in. En hier kom die een van die ouwere leerlinge kom toe in en hy explain wat is die SRC en ons met twee representatives. En die hele klas, ja, mond is groot, sy is ons representative. En nog Gregory was die ander een en sovoort. En dis toe in, die was februari 1993. Toe ek vir Ashley ontmoet en SRC toe gegaan, gekyk en gehoor wat gaat die goed oor. In 1, 2, 3 toe sit ek soma, as a groeniekie, as a 13 jaar oud sit, ek nou soma op die SRC, sy executive man. En jy sit vast? En ek sit toe vast en hy vat dit my heinkies, soos hy allemaal ons heinkies gevat het. En ons gaat hier toe, ons gaat die help canvas vir die UDF en ons gaat in Busco meetings in sit en ons gaan en so. En toe by die 85, toe is ek nou al een ouwe hand. Dit is jou ouwe hand. Dit is ek een ouwe hand. Nou, kyk nou net. Nou, as een mens nou kyk, die tyd, as een mens nou sal sê, was jylle fearless gewees. En as jy nou kyk na die tyd en na nou, sien jy enige verskil? Man, vir die tyd was Amos nou so een leemte vir my, as het nou gekom by die youth en youth activism en so aan. En toe kry ons nou Fiesmas vol. En toe Fiesmas vol en die studenten moes nou op die universiteit toe aangaan, toe voel het vir my, nee man, hier is nou een bykie iets. Dat voel nou bekend. Dat voel nou heel bekend en so voort. En die kinders weet waarvan hulle praat en so aan. En het vir my, het was bittersweet moments. Want ek kon geïdentify het met wat die Fiesmas vol students deurgegaan het. Want het was die imagery, die pictures op die TV of die korante, het was die selfde goed. Ek kan geïdentify, het is die selfde goed wat met ons gebeur het op die tyd. En die way die jeugdiges jy afgegaan ge-articulate het, man. Het was goed en die paar was een beek aankan gevat het. Toe voel ek, nee, maar hier kom nou iets aan. Hier kom nou iets aan. En kyk, jy is van die Bontas. En as jy kyk na die geskiedenis van die jeugd Bontehuwel, hoe lyk dit? Man, is eindelijk een teersaakie, nee. Want hulle het moest altijd gesê, Bontehuwel was die Soweto van die Cape Flats. Kijk, ons was net vir Ashley wat ons gehad het, ons het vir Anton Frans en vir Colleen Williams, ons is allemaal die selfde generation. Maar dan het ons die 80s generation en dan het ons die 76 generation. Soos Christopher Trutte is een van die eerste wat in 76 geskiet was ook, ne? En dan soveel ander meer wat die bekend is in 76. En dan moet jy nou weet, ons kom uit, ons ouwers, groot ouwers kom uit, ons is 6 uit. So daar is een resistance. A history of resistance and a history of community organization and political mindedness, you know. En dan, soos ons moest nou sê, baie van die partijen nou die dag het ons gesê, of van verlede jaar, 2024 is hulle 1994. En so na 1994, toe begin ons organisaties moest nou te dissipate. En som van ons wat jeug was, het moest nou toe begin, moest nou boyfriends en girlfriends kree, en mannen en vrouwen, en toe getrouw was, moest nou in begin familie. En toe het goed is met so geval. En dit is moest dwars oor die land gebeur. Want ons moest nog een voel, Jesus ons hier, ons lach, ons moest nou voor om te vat. Maar as jy nou kyk, Henry, die jeug van die tyd van jou geskiedenis, en die jeug van nou, waar is hulle nou? So, baie van ons jeug, nee, baie van ons jeug het baie van die Kaapse jeug het jou boek toegekom, soos vele ander mense moest natuurlijk kom vir opportunities. Kijk, en het was een nieuwe dispensation, en het was net different. So, baie van hulle was opgevat in die media, in media houses, baie van hulle was opgevat in parlement, op different levels, baie van hulle het in besigheid gegaan in hulle self, baie van hulle het net gaan studeer.
Nee, ek gaan gou my huis in orde kry voor ek my voor jy skiet. Ja. En as die kinders nou op Bontewil jeug daar, ken hulle hierdie sterk geskiedenis van Bontewil se jeug van toerentyd? Ja, nee, almal hier ons moet maar nou so aanhou. Ek sê altyd soos daar, so 'n curriculum, ek dink is standaard 2, wat is dan 2 grade 4. Nee, grade 4. So in hulle curriculum moet hulle mos nou gaan mense gaan gemeenskapsleiers gaan interview wat nou gedeel gewees het van die struggle en so aan. So hier Maart, April as my huis vol van kindertjies wat assignments kom en so voor. So dit word aangesit en dit is in die in ons libraries en dan in die matrikulante, hulle doen ook mos die TRC in hulle curriculum, nee. So by sekere gevalle dan gaan ons na skole toe en vertel ons ons verhaal en ons experience van die TRC inbringe deur. En in COVID for instance was ek besig met 10 tuine waar die jeug en die vrouens in Bontewil of die gemeenskap die organisasie toe maak ons 10 tuine oop en ons as gemeenskap kostuine, nee. En toe benoem ons die tuine so daar's 'n Ashley Krill Memorial Food Garden, Community Food Garden, daar's Anton Frans, daar's Christopher Trotte, daar's Colin Williams, daar's mense, aktiviste en nie net aktiviste nie, anders ook wat goed gedoen het vir die gemeenskap, het ons nou begin die goedes na hulle vernoem en het nou weer die geskiedenis teruggebring aan die jeug. Exactly. Weet jy, ek kan vir ure na jou luister. Henriet, dan ook nee. Hoe lyk jou betrokkenheid nou nog in jou gemeenskap in Bontewil? Man, ek het nog nooit uitgestem uit my gemeenskap en mobilisation en organisation. Ek het maar nog al die pad net gewerk in NGO's. Ek het ook gewerk met plaaswerkers, met Sekula Sonke, die trade union movement. Ek het maar nog altyd met marginalized communities gewerk, whether it in education was, whether it in INI was, en nou gemeenskap-based organisaties, en nou even met die vrouwe, die Rosso Women's Assembly movement for working class women, nee, want sommige mense hijack mos ons agendas. Jy het self kinders ook. Is jou kinders ook soos jy betrokke? Man, my meisiekinders is omtrent, my meisiekinders en my seun is vandag eindelijk, happy birthday, Misha, hy is vandag 29. En my meisiekinders sê self, julle kom hier in die, hy sê, want julle weet, die so klomp feministe wat hier bly, julle goed is, gaat die werk hier by ons. Dis hoe hulle is self politically orientated. En ek dink is baie belangrik dat ons vir kinders leer analytical and critical skills. En die bevraag teken goed, en hoekom is dit, en wat is die underlying causes? En goed is analytisch te bekyk en so voort. Jou kinders is net so bezig, so jy, in kort, jou wens vir die jeug. My wens vir die jeug is dat hulle moet self beginne educate en dat die jeug moet self hulle mobiliseer. En dan die forces wat be moet aanvat oor wat is die goedes wat hulle wil hê. As ons sê, daar is te veel poverty, daar is te veel violence in ons gemeenskappe, daar is hongersnood in ons gemeenskappe. Organise hulle self, kry die kerkers, die jeug, kry die ander, allemaal die jeugde, waarever hulle bevind, kry mekaar by mekaar en organise. En organise. Henriet, baie, baie dankie. Jy is awesome. Moet nooit ophou nie. Yes. Moet nooit ophou nie.